Right guys, nou sit ons natuurlik lekker vandag hierso in Stellenbosch en ek loop so in die pad raak vir hoe dit samelewing. Nee, maar hoe is dit samelewing? Kyk, ek wens dit was Vrydag, Nee, maar maar dit is nou Woensdag en dit is baie warm hier in die land van Stellenbosch. Hallo. Ons moet iets doen om gewig te verloor. Ons moet, ek sien ons is op 'n watertjie, maar ek dink ons moet rehydrate, maar so verloor is water soos wat ons net hier sit. Ja, Dit maar soos word ek kyk warm. hierso, gaan niemand gewig verloor. Nee, ons gaan daai gewig nou gou vinnig optel. 'n Lekker sousie proe. So toe ek jou sien, toe gryp ek jou, toe sê ek ons moet gou ietsie saam eet. Ja, maar kyk, ek kyk mos nou maar vir jou lang jare op sosiale Jy media, doen so nou dalk, kan ja. ek ook vir 'n Bietjie slag. proe, nee. Nee, bietjie proe. Natuurlik sit ons vandag natuurlik hier so by the meeting place in Stellenbosch, Stellies, waar al die studente is. Ek sien hulle loop hier so verby. Ja, maar kyk, ek kyk nie vir hulle nie. Daar's 'n rede hoekom. Want as jy vir hulle kyk, dan besef jy jy's oud. Nee. So Oh. ek kies om nie vir hulle te kyk nie. Hulle kan agter my Maar ons wees is about en jong dieselfde. wees Ja, hulle, sonder probleme, want meeste Loop van nie hulle se verby ouers sonder betaal hemde. vir iets, maar myne betaal nie meer nie. Ek moet alles Ons self. moet werk. Maar hierdie is werk en is lekker werk. Dis lekker werk, Nee. hè? So Kan ek dit gaan nou, ek dink ons gaan gou-gou 'n bietjie proe, maar terwyl ons proe gaan ek wil hê die mense daar buite moet weet wat doen hoe dit samelewing meer as net TikToks, want apparently doen jy 'n lomp goed meer. Prostitusie? Great. Ja. Op wat se hoek? Ja, sê, hoorie, so hier in die Kaap is prostitusie nogals groot. Hoe is dit? Nee, ja, jy kry geld. Maar Mooi. nee, ek spot met prostitusie want ek dink in my wêreld ek haat eentonigheid. Net Ja, dit maak vir boring. my mal. Ek kan nie so nie. 'n Wêreld kan nie net wit of swart wees nie. Daar moet kleur in betrokke wees en ek dink dit Beslis. is my wêreld en my pa het my geleer hoe meer ysters jy in die vuur het, hoe beter. Ja. En een van hulle mag dalk miskien 'n rand maak. Okay. Nee, en so hou jy net die ligte van die huis En aan. dan sal dalk You get what 'n bietjie miljoene iewers somewhere wat op pad is, né? Maar wat ek dink wat vir my great is, my wêreld is verskriklik ingekleer en oral. So ek Ek jy's is betrokke baie by baie goede. dis hoekom ek sê prostitusie is nou half die ding. Dis Nee, nee, korrek. grap. Maar ek is 'n radioomroeper by Radio Tygerberg. Dit het ek nie geweet nie. Dis cool. Ja, dis 'n wêreld wat ek nooit gedink het ek in my lewe Ek kan nie myself sien dit doen in nie. sal werk nie. Kyk, Ja. ek het 'n gevreet vir Vir radio. video's. Vir video's. Maar is vir my so lekker. Want onthou tussen 6 en 9 in die oggend, wie die hel is wakker daai tyd? Nee, dan ry helfte van die mense Point nog taken. werk So doen. dis hoekom daai werk vir my so lekker is, want niemand kan my sien nie. Hulle kan Ja, my hoor. jy kan jou hare kan so staan Point taken. en jy's so agter die mic. Okay, so ek doen dit van maandag tot Vrydag tussen 6 en 9 en dan tree ek nogals baie op. En Dit het ek begin sien, ja. Ja, dis vir my Die verskriklik sing. lekker, want ek sing, praat, vertel stories, MC, doen allerlei lekker dinge reg oor die land. Man van So die vele travelling talente. is vir my ongelooflik lekker, want ek het op skool vir die Here gesê ek wil graag enige werk hê wat ek op 'n vliegtyg baie tyd spandeer en in 'n suit Okay. kan tyd spandeer. Nou het jy gelukkig nie die suit nodig nie. Ja, nee. want die Here het gesien ek kry te warm. O, nee, ons toe wil vrek besluit in hy suits. vlieg. Ja, dis Toe- hoekom ek net voordat ek kort in my broekpakkies. glory invlieg, toe besluit ek nee, goed, nou show ons terwyl ons vlieg. Maar anders is dit doen ons sosiale media en daar probeer ons mense laat lag. Ja, jy doen dit reg. En ons create so nou en dan spanning wat vir my ook great is. Ja. En dan ek dink my grootste job is om seker te maak my vrou's okay en my kind leef. Ja, jy lewe natuurlik vir hulle. So jy wil Ja, seker en maar onthou, hulle. ja, maar ek het 'n jaar en 5 maande oue babietjie. Oh, Nou ek weet nie hoe oud is jou kinders nie. nee, 5 en 13. So Okay, maar kan ons jy is verby onthou daai. hoe was dit toe hulle tussen 'n jaar Ek en mis dit twee glad nie. Point taken. So as jy iemand in die straat sien wat 'n kind het tussen 1 en 2, jy hou hulle op afstand. Ja, jy kry hulle jammer. Jy kry hulle jammer, jy dra drank en pille aan en sê vir hulle dit is Iets okay. en Jy wyn. gaan deur hier Ja, kom. nee, ons weet, So ons dis wat weet. tans is. Dis vir my baie lekker. Maar dis seker moeilik met die kind nou wat so jonk is en jy wat so travel though. Is dit nie 'n bietjie Nee, want ek dink ek maak 2 uur klaar by die werk. O, dan het jy die sit ek middag af af en en dan goed, kan ek my seentjie by sy skool gaan haal en al die middaggoedjies. Terwyl ons nou so lekker sit en praat. Ja, gooi Ek die gaan souse gou-gou hierso- asseblief, want ek ons is het 'n baie lekker garlic, nuuskierig. 'n lekker garlic mayo. Okay, maar laat hy jou asem stink. Yes ja. Maar ons gaan hom wegvat met daai habanero. Hy sal hom wegbrand. Laat jy nie van stink asem nie. Nee, sulke mense maak my gespanne. Hy's lekker Want dik mense en wat se ek asem mors- stink, begin mos nou altyd met daai woorde. Ja, alles hier in jou face. Hallo. En nou is mors nou so lekker, maar gelukkig ons gaan nou nie vandag ons lekker voorskote. Daai is natuurlik jou voorskoot. Ja, want hy is spierwit. Ek wil nie nou 'n merk op hom kry. En jy weet, jy sal sien ek het nou al heel week 'n bietjie gekook en hy het nou al 'n bietjie wyn en ek vertrou nie 'n chef. Hy moet so 'n bietjie karakter hê, né? Ja. Hierdie mooi voorskoot is natuurlik geborg deur M&M. Okay, wie is dit? So, M&M Marketing. So julle kan hulle gaan check op Facebook, op hulle website, maar hierdie is natuurlik vir ons gesponsor. Lekker! Dat is mooi lekker as ons eet of kos maak. Maar, ja. Ek wil net maar, like, dis my grootste wens op hierdie aarde. Ja, maar dis moeilik as ons sulke lekker kos hierso kry by the meeting place. Waar gaan ons begin? Ek dink ons moet net, ek weet nie of mens moet uitdig met die chicken nuggets nie. So kom ons, ek weet ook nie. Kom ons maak so. Ek gaan half amper, julle sal nou op die video sien wat ser ons waar gooi. Okay. En dan kan julle brood, hummus, met chickpeas of hummus, hummus. Hummus of hummus. Is dit 'n mens dit sê? Ek weet nie, dis seker hummus. Maar hummus klink vir my soos iets waarmee daar betrokke is in 'n oorlog. En hier's meatballs en hierdie goed is soet. Hulle is dit 'n chippietjie. Want ek sien jy het al heeltyd so 'n bietjie gepesel aan daai enetjie. Ja, maar dit lyk gesond. Okay, so wat ons hierso het is natuurlik 'n lekker spek mayo. Soos 'n bacon flavored mayonnaise. So dis hierdie eerste een. Okay. Dan het ons natuurlik, so ek gaan hulle so in volgorde sit. Dan het ons die habanero mayo. Okay, brand hy die hel uit jou uit. Hy het 'n lekker soeterige creamy en dan bliksem hy vir jou. Okay, maar is dit soos 'n ringsteen? Hang af hoe baie van hom eet. Is dit? Ja, maar dit kan 'n definitief handstands in die shower. Okay, want my ouma het 'n kar gery wat so wit rook gegee het. O, dan sy so mooi. Nee, toe het my pa wit exhaust pipe. Ja, toe het my pa vir my ma gesê jy ry nou daai ding. Ja. En jy trap vir hom laat die wit rook verdwyn. Okay. So ek wil net seker maak daai is amper daar. Maar nog nie amper nie. Maar ja, en dan die russie mayo wat ek nou gesien het, ek kyk, ongelooflike unieke smaak, maar hy brand nie. So hy het 'n chili smaak, maar hy het nie 'n byt nie. So hy is geerig. Geerig, baie flavour. So jy gaan nou proe hierso saam met my. Waar begin ons? Nee, ek weet nie, kom ons try nou maar chip. Ek dink kom ons begin met die basics. Okay, maar sê watter ene nou? Okay. Ek dink kom ons gaan bacon. Okay, bacon. Bacon mayo, spek mayootjie. En so proe so amper soos 'n bacon chips. Ek sê altyd vir mense, dis aangenaam. Daai bacon kom so deur. En vanmiddag as jy burp, begin jy nog steeds daai bacon proe. Glo my, hy bly. Ek brand om hierdie chicken shrimp te proe want hy lyk lekker en hy het lekker wat noem jy nou weer die goedjies? Thai seeds of die wat op 'n bun gaan. Wat is dit? Ek sing vir 'n lewe, hoekom vra jy vir my hierdie goed? Wat is die saad se naam? Sesame saad. Sesame. Sê hierdie voeltjie bo vir my oor. Sesame. Okay, kom ons gaan. Was dit was sesame nie? Ek dink ons los die een vir laaste wat. Ja, want dit brand. Wat op terug daai kant toe. Okay, so ons gaan lekker russie mayo en russie mayo. Ek kan nog steeds nie die flavour beskryf nie. Ons het hom gemaak en hy's lekker, dis wat ek sê. Nee. Ek sal bad in dit. Jy mag dalk 'n tan kry ook. Jy gaan so lekker sien jou lyk uit, ek kort 'n tan. Maar hoor jy wat ek sê? Jy kan nie die flavour beskryf nie, want dit is 'n chili tipe ding, maar hy brand nie. Jy kan proe uit jou Maar wat het jy alles? Wat is in hom? Daar is nou chili. Maar ek proe nog iets. Hoe sê daai favourite chain restaurant? Dis hy's locked in 'n kluis. Jy kan nie dis. Maar daar's chilies in, ja. En waar gebruik ek hom nou? Net so? Of ja, doop jy vleis in hom? So hierdie is maar, die mayos is maar gewoonlik na die tyd. Vir 'n dip, nee. Bo oor jou steak en wat. Ek vra nou want ek maak hier kos in my huis. So ek het 'n vrou wat regtig slim is. Nee, so die mayos is maar meer net jou dipsouse op die chips en op jou vleis, hoender, whatever. Burgers en so. Alhoewel ek al 'n hoender gebraai het en ingespuit het met een van ons mayos. So ek met een van daai lekker groot naalde wat jy die vleis mee marinate. Ek het nou baie vrae gehad oor hoe het jy hom ingespuit. Maar agteraf het gesê hierdie chicken gaan nou Durban toe. Spice en al. Is jy honger? Ja, asseblief. Nee, ek sien dis vir dit nie. Maak laas, as Edmund jou eetlus bederf, wag net 'n bietjie check. Ashanti MBS is besig om die kombuis reg te ruk. Hulle hanteer die admin sodat jy voltyds kan bemark. Hou hulle dop, dis amper bedieningstyd. Wat vir my seker nou die mees interessantste was, ja, omdat ons nou so by die meeting place sit, hulle het risotto balls. Dis mos maar eintlik 'n rys met 'n lekker dikkerige sousie en hulle het hom met 'n butternatte balletjie gemaak. So risotto balls. En ons gaan nou garlic toe. Hierdie een. En hulle het my juis gevra ons moet proe, hy proe en jy proe nou saam sodat ons vir hulle kan sê watse tipe sousie lekker sal werk op hom. Jy weet as jy garlic gaan jy groot. Kan ek vir jou sê hoe proe dit? Soos nog, Soos nog, né? né? En ek sien jy het so lekker cheese pull gekry daar. Is dit nie lekker nie? Maar Ek raak dan gespan as 'n man vir 'n ander man sê ons moet daai balls gryp. dis darem juicy balls hierdie lekker frikadelletjies. Ja maar jy moet die sin reg gebruik anders onthou Jy moet dit reg sê, né? Nee, Ja, want ek is 'n prentjie mens. Dis hoekom ek wiskundige geletterdheid gevat het op skool. Nee, ek het dit Want sommer hulle het net baie gelos. Oeh, nee. Prentjies. Nee, wiskundige geletterdheid is O, 1 + 1. ja. Maar en jy moet met oppervlaktes en sulke goed werk. So daar's prentjies betrokke. Ek en nou François, ons sluit hom gou amper af sommer met want ek wil hê jy moet hierdie habanero enetjie proe. Ek stel dit uit. Kan Ek dit nog sien nie jy agterkom probeer hom uitstel, maar ons gaan nou daar en ons moet dan ongelukkig ook hierdie episode afsluit. So vat 'n lekker baie. Moet jy soof? Vat lekker baie. Okay, meer is more is better, sê hulle. Ek wil amper wag vir jou eers. Ja, maar dan dis hoekom daar so baie trauma in die lewe is. Ja, gaan mal, gaan mal. Nee, gaan mal. dit is okay. Jy moet nou nie aan die brand steek hierso nie. Want is daarmee so brand nie. Dis 'n lekker brand, maar jou gesig sê nie dit nie. Jou gesig sê bliksem is warm. Ek wou dit gesê het, maar hy's kinders. Maar okay, maar mens moet nou nie baie van dit eet nie. Nee, jy doen hier Ingewande. jy doen hierdie een keer 'n maand. Ja, as jy nou lekker gevloek het, dan moet jy nou Jy gee vir jou kinders dit hulle vloek. Maar as dit so lekker, hulle mag dit gewoond raak en dalk meer van dit wil hê. As jy van brand goed hou. Dit is rof, maar dit kyk dit Ons het vir Fransja sonder woorde hierso. ja, dit het gebeur nie baie. Dis my. Maar nou gaan jy vir nog. Nee, want mens Doen moet dit. nou proe. Doen dit. Nee, jy moet hom ordentlik proe. En dan gaan ons afsluit julle hierso in natuurlik Stellenbosch. Die mooiste dorp in die land met die swakste parkering en die ou wat die strate gebou het was dronk. Kom nie Was eens baie agter. klein, ja. Nee, hy baie was klein. maar en ek het nie meer asem nie. My chomma, Dis so warm. ek sien jy sukkel. Ook sukkel. Jy raak sommer so rooi. Ja, maar dit, nou En hy is is nie so ja, maar warm nou is nie. tomaties op special. Ek gaan dit gou nog een keer Gebruik my gevreet vir een of ander Ons moet tamatie advertensie. hierdie episode afsny, kort knip dat ons gou verder kan eet. Die souse. As ek nou kan sê, ek sal bad in daai ding. Hierdie is vir my baie lekker. Wat was hierdie nou weer? Waar die bacon mayo. Meer Ja. pik jou kindertjies daar. Ja, maar hierdie is 'n vir my 'n spesiale geleentheid ding, Ja. maar hierdie twee. Daai op alles amper elke dag. En dan Ja. hierdie as jy stout was. Ja, okay. Dis vir mense wat gespanne deur die lewe wil gaan. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. My Dit was maat, lekker om saam ons met jou te gaan verder kuier. Dankie vir jou souse. Jy maak die wêreld 'n Dis lekker om souserige jou plek. altyd raak te loop. Dis 'n voorreg. En mag dit goed gaan met jou op die radio. Mense luister vir hom op natuurlik Radio Tygerberg. Ja. So as jy hier Glo rond net bly, elke derde gaan woord. check hom. Ja. Moenie elke woord glo nie, elke En derde. kyk sy shows as hy in die dorp is, gaan check sy shows uit dames. Hy sing, die man kan Ja, sing. ek tree meeste aan iemand vra nou die dag, okay, vir wie tree jy op? Toe sê ek nee. Ek kan vir mans optree, maar mans sukkel om te glimlag. Het jy dit al gesien? Ja, hulle is maar ernstig mos. Ja, jy lyk ook of jy soms geglimlag het voor geboorte, maar vrouens kry dit baie makliker reg. So dis baie lekkerder om vir hulle. Gegil altyd maklik. Ja, en hulle huil makliker. So jy kry baie meer emosie uit hulle uit en ek glo Dis 'n vas makliker show om te dat doen. vrouens het meer geld as mans. True, hulle dra die beursies. Dis nie noodwendig hulle geld nie, maar hulle Hulle het die beheer daar. hulle het 'n